Matteus 10 verse 16 tot 25. Hier stel Jesus sy disippels aan en hy waarsku hulle: ek stuur julle soos skape tussen wolwe in. Julle gaan uitdagings hê. Mense gaan julle selfs wil doodmaak ter wille van my, sê Jesus. Dan sê hy hierdie woorde in vers 18: Ook voor goewerneurs en konings sal julle gebring word ter wille van my. Dit sal julle geleentheid wees om voor hulle en voor die heidennasies van my te getuig. Wanneer uitdagings en beproewings op ons kom, is dit juis die geleentheid om te getuig. Is dit juis die tyd om te getuig? Nie om stil te wees en om stil te bly ter wille van myself nie, maar om te getuig ter wille van wie God is en wie hy in ons lewe is. So vandag as die uitdagings kom, vandag as die moeilikheid kom, vandag as jy voor ander gedaag word of uitgedaag word oor wie en wat jy in Christus is, getuig. Getuig van wie Jesus is. Getuig van sy liefde, van sy genade, van die groot geskenk van die ewige lewe.